Baie welkom by Kuns vir die Siel. Ek is Nadine Vosloo en vandag gesels ons oor ankers. Nou wanneer die lewe sy draaie draai, is alleenheid soms iets waarmee ons gekonfronteer word. Nou alleentyd is iets wat ons kies en dis baie belangrik om in jou alleentyd tyd aan jouself te spandeer. Maar wanneer daai eensaamheid nader kruip en iets waaroor jy nie totale beheer het nie, kan dit angs wek. En dan het jy nodig om te weet dat jy sekere ankers het om aan vas te hou. Nou daai ankers kan wees 'n geloofsgemeenskap, goeie familielede en goeie vriende, belangstellings en stokperdjies om betrokke te raak in jou gemeenskap. En baie belangrik om te onthou reg deur hierdie hele proses dat jy styf sal vashou aan jou waardesisteem. Nou vandag maak ons kreatiewe ankers en kom ek wys jou hoe gaan ons te werk om dit te doen. Ons gaan Anchorcrete gebruik, water en Olympic Paint verfkleure volgens jou keuse. Ek gee net die inspirasie. So wat jy nodig het, is 'n mengbakkie en dan water uit die aard van die saak, en die hoeveelhede is 4 dele Anchorcrete, 1 deel water. Ek het reeds hier afgemeet, so ek gaan nou water en produk bymekaar voeg. En ek meng. En dan sommer in dieselfde tyd gaan ek my verfkleur bymeng. Jy kan ook altyd na die tyd, as jou sement droog is, bo oor verf. Ek het dit ook getoets en dit werk soos 'n droom. Nou kleur is 'n baie persoonlike keuse, so jy voeg by na hartelus dit waarvan jy hou. Maar ons gaan nou vandag met groen werk en die kleur is Oxford Ivy en ek meng dit sommer by my sement, nie te veel nie. En ek gaan dit ook nie heeltemal inmeng nie. Ek maak seker dat dit amper so 'n onegalige kleureffek skep. Nou waarin jy nou hierdie sement kan uitskep, is papierbakkies, dit werk baie goed. Of silikoon muffinpannetjies, werk net so goed. En ek skep my mengsel hierin. Jy kan besluit, as jy nou sien wat ons gaan skep, hoeveel jy in jou vorms wil skep. Gooi ek net mooi oor in 'n skoon bakkie, dit wat oorbly. En ons almal het gebruikte kersse by die huis, hopelik. Kerslig skep ambiance en dit maak 'n vertrek baie romanties voel. So steek aan daai kers as jy nog nie het nie. So jy kan daai ou kersse weer gebruik of jy kan hulle smelt om nuwe kersse te vorm. So hierso het ek nou my sement in my bakkies. Ek kan nou gebruikte kersse bloot eenvoudig in my sementbeslag steek. En dan het ek in 'n oomblik 'n kersblaker. Nou ek gaan vir jou wys, ek het verskillende opsies getoets en soos ek getoets het, kon ek nie ophou toets nie. Dis werklik iets, as jy begin kersse maak, wil jy nie ophou nie. Daar is 'n voorbeeld van soya wax wat dan in 'n vormpie gegiet is. Hier is 'n ander voorbeeld. En hier oral om my is voorbeelde. Party is geverf, party is nie geverf nie, party is verf net ingemeng. Die ene wat ek hier gegiet het, sal byvoorbeeld so lyk. En hier is 'n ander voorbeeld van een wat geverf is. En dan die kleiner kersblakertjie sal so lyk of so. Baie belangrik om te onthou is dat goeie ankers nie alleen jou help om jou lig helder te laat skyn nie, maar dit is ook die lig wat jy benodig in donker tye. So hou vas aan daai goeie ankers en moenie laat gaan nie. Hê 'n vreugdevolle, mooi en 'n week gevul met lig wat voorlê.